wat is die toekomstvisie van wat ons hier het? En as ek het met julle deel, dit is werkelijk waar my gebed dat die Heere is bezig om in elkeen van onze harte te werken, vir ons te openbaar van die toekomstpad. En soos het maar werk, as die mense op een geestelike vlak werk, is daar ander mense wat ook in praat in jou leven in. So as dat van julle is wat miskien aangeraak gevoel het terwyl jy hier was of so iets, dan deel dit asseblief met ons of met my. Ek het iets voorbereid en ek lees dit gauw, anders word het baie lang. As ek praat, dan praat ek namens die groep. As ek sê, ons passie is om die wil van die Here te doen, om die wil van die Here te soek in ons levens, en om dit dan te leef en dit te doen. Die Here praat deur sy woord met ons, as hy dan vir ons sê, in Psalm 51 vers 8, maar u verwag opregtheid diep in die mense hart, laat ek dan diep in my binneste weet, hoe dat u wil hê dat ek moet lewe. En vandag sit ons hier, en dan sê ons vir mekaar, laat ons hier vandag weet, hoe dat ons moet lewe, wat die Here vir jou en vir my nodig het, en wat ons moet doen om die grondgebied te vergroot en die verlossingsboodskap van Jesus Christus met ander buiten die gemeente te deel. In Kolossense 4 vers 5 staan daar, tree met wysheid op ten oor die mense wat nog buiten die gemeente is en maak die beste gebruik van elke geleentheid. Ons visie dan is om te luister by die Here en om te doen dit wat hy van ons vra. Ons glo, en die Here het dit vir ons gewys op verskillende maniere, dat ons swartboys in die direkte streek, in die direkte streek, moet werksaam wees. Die Here het ons hierdie terrein gegee en met ons 'n verbond gesluit. In Deuteronomium 5 vers 2 en 3 staan daar, die Here ons God, het op Horeb 'n verbond met ons gesluit. Dit is nie ons voorvaders met wie hy hierdie verbond gesluit het nie, maar met ons. Ons allemaal wat hier is en wat nou lewe. Ons wat hier is, het elkeen 'n opdrag om die blye boodskap te neem na die uithoeke van die aarde. Ons droom is om 'n vennootskap te sluit met Koneni vir Christus en om iemand voltyds te beroep na swartboys, sodat die mense die boodskap hulle eie kan maak. Verder glo ons dat die Here groot planne het met die Horeb terrein en dat die terrein gebruik kan word vir kerkplanting opleiding vir die groter streek, sodat uitreik spanne, soos julle byvoorbeeld, wat in die streek werk, mense kan identifiseer wat aangeraak word en aangeraak is deur die Heilige Gees en die mense hierop Horeb opgeleid kan word om, soos ons dit sê, omgee groepe en omgee groep leiers op te tree en so ook om as omgee groep leiers op te tree en hulle eie Afrika kerkies of omgee groepies te kan begin in hulle eie kultuur, maar net gebaseer op die waarheid, soos dit in hierdie woord staan, die woord van God. Dit is ons droom en ons visie en ons glo dat ook julle nie net toevallig hier is nie, maar dat die Here ook met julle elkeen 'n pad wil loop. Die vraag wat julle sal moet antwoord is, Here, wat is u wil met my lewe en waar het u my nodig?